Goeiemôre geliefdes. Hartlik welkom by erediens by 'n baie besondere dag in 3 jong mense se lewe. Vandag kom staan Heinrich Stein en Jaco en Jalei van Staat hier voor ons en voor God om te bely. Ek is 'n Christen, ek gaan uitleef dit wat ek in my huis mee opgevoed is, dit wat ek mee onderrig is in die katekisasie. Ek stap die wêreld daar buite in om die goeie stryd te stry en om te doen wat die Here van my vra. 'n Woord van hartlike welkom aan die oumas en oupas wat hier is. Mag u ook saam met ons hierdie dag met vreugde en met groot dankbaarheid in die Here dan ook ervaar. Want vandag ervaar ons hoe hierdie 3 kinders Jesaja 43 se woorde laat waar word. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. En hulle getuig vandag dat Jesus hulle verlosser is, soos Romeine 10 sê. Want as jy met die mond bely, dan sal jy gered wees. Maar jy wil opskerp vir ons ook, mag ons vandag herinner word aan ons eie geloofsroeping. En kom ons bid dat die Here ons en hulle sal bewaar op die pad en lyn versterk op die pad van geloof. As ons kyk na Dra mekaar se las, dan dink ons besonder vanoggend aan Robbie Robertson. Robbie is weer Dinsdag opgeneem in Donald Gordon. Dit gaan nou beter met Robbie as wat dit Donderdag gegaan het. Ons dank die Here daarvoor, maar dra hom ook op aan die troon van genade van elkeen se gebede in hierdie gemeente. En dan het Elisabeth Kreer ook geval na handbeseer. Vir Elisabeth ook sterkte, word gou gesond en pas jouself ook op. As ons kyk na verjaarsdae, baie geluk aan Pieter Kleinhans. Pieter, verjaar hierdie week wat kom die 17de. Dan is dit in die Venterhuisgesin 'n baie groot week, want Zandlo verjaar. Zandlo, baie geluk met verjaarsdag. Ek het vir ouma gesê sy moet vir jou 'n mooi groot present koop. Groter as oom Nelies, hoor. Want hy verjaar ook hierdie week. Maar baie geluk met verjaarsdag. Hoop is 'n baie mooi jaar vir jou, saam met jou pa Hannes. Baie geluk Hannes, vir jou en Sarelies ook. En dan verjaar Loan Hennings die 22ste en Nelies Venter verjaar ook die 22ste. Baie geluk aan elkeen van hulle met hulle verjaarsdag dan ook. Enkele sake wat die gemeente raak in hierdie week wat voorlê. Ek sê nie veel oor kollektes vir barmhartigheid en vir kerkkassies in die voorportaal. Ons drink saam tee na afloop van die erediens. En ek sê dankie vir elke suster wat gehoor gegee het en iets gebring het om saam met hierdie 3 jong mense ook dan te geniet, saam te eet. Ons het daardie rede ook besluit om vandag se katekisasie af te stel. Daar's nie katekisasie nie, sodat julle almal saam ook met hierdie 3 jong mense kan kuier en saam tee drink en ietsie eet dan ook. Ons Bybelstudies hierdie week, soos normaal Dinsdag, ons Bybelstudie 9:00 die oggend en dan ook 18:30 die aand. Dan ons bereiles 5 voor. Ons jong werkendes kom Woensdag 6:30 bymekaar en ons begin met ons boekie wat ons opgestel het om te praat oor godsdienste in Suid-Afrika. Ek het nou net gesê van katekisasie wat nie sal plaasvind nie. Dan volgende Sondag vier ons as gemeente saam die heilige nagmaal. Weer die 3 jong mense ook die eerste keer om saam met ons nagmaal te vier. Baie groot dag vir ons as gemeente en dan ook. Ons ouderlinge vergader eerskomende Donderdag 6:30 met die oog op nagmaal. En dan ek nou klaar gesê van die belydenis, ek gaan nie weer herhaal nie. En ons prediking volgende Sondag met nagmaal uit Markus 1 vers 40 tot 45. Ons tema is Jesus raak die onreine aan en maak dan ook rein. Ons staan voor die Here en ons kom te hom om te vra, Here, lei ons in hierdie erediens. Maak dit stil in ons en voed ons harte met die brood van die lewe. Ons gaan lied 219 terwyl ons sit vers 1 en 2 saam sing. En vers 2 sê pertinent wat ook van hier af gebeur met die jong mense. Ons moet praat oor ons geloof. Ons moet dit uitdra. Ons moet doen wat die Here vra. Lied 219 terwyl ons bly sit, daarvan vers 1 en 2. Hy wat my so liefde lei, deur sy kruisdood het die Here self sy hand na ons gerei.
van ons skuld maak hy ons vry. Laat ons praat met almal oor die oop water in ons leef. Jesus Christus het in liefde al ons sonde ons vergeef. Sing van ons verlosser, hy oorwin die dood en hel. Ons het deel aan sy oorwinning, oral belofte vertel. Geliefdes, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Ons gaan saam sing as lof, lied 547, daarvan vers 1 en 3. Ons staan as ons dit sing. Stem en roep sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing dan saam, lof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing dan saam, lof en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy koninkrijk en roep ons almal saam. Die skare juig en horings plaas, ons almal roep sy naam. Sing dan saam, lof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing dan saam, lof en prys sy grote naam, van die hemel koning skenk ons sy genade. Saam met die kerk, deur al die eeue, bely u en ek ons Christelike geloof, en ons doen dit met die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek nooi elkeen om saam met my hierdie woorde hardop uit te spreek. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Jesus de losse, Seun van ons Vader, van al my sondes maak U my vry. U naam is
seene, U leef vir ewig, U het gesterf voor eer vir my. Wanneer ons uitstap in die wêreld daar buite, dan laat God ons nie in die duister oor dit wat hy van ons verwag nie. Hy gee vir ons van baie vroeg af, reeds op berg Sinai, 10 stippellyne waarbinne hy wil hê dat ons moet loop. Hoe ons moet optree teen ons naaste, die laaste deel van die 10 gebooie, maar ook in die begin, hoe ons moet optree teenoor God, ons Vader. Kom ons luister na Eksodus 20, vers 1 tot 17. Toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat bo in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord op die wet van die Here uit Psalm 128:1, daarvan die eerste vers, en daarna bid ons saam. Ons staan as ons dit sing. Kom maar sit. Ons Vader wat in die hemel is, met diep dankbare harte kom staan ons voor U vanoggend. Op 'n vreugdevolle, heerlike dag in 3 jong mense se lewe, maar ook 'n dag wat ons opnuut geroep word om terug te kyk na daardie dag toe ons voor God en sy gemeente gestaan het en ons geloof bely het. Want daardie dag, soos vandag, beloof ons aan U.
Ja, staan ons voor U om my eed te sweer, dat ons in alles wat ons doen en sê, U wil en U waarheid sal naspoor, dat ons sal doen wat U van ons vra, elke dag van ons aardse bestaan. Ons bid vandag vir hierdie 3 jong mense, dat U vir Heinrich, Jaco en Joëlei sal begiftig met die Heilige Gees, en hulle sal lei in die skool, in die lewe daar buite, om daar ook te bely wat hulle vandag hier sê, ek glo in Jesus Christus, my enigste Here en Verlosser, en help ons om so na mekaar om te sien, dat daardie belofte wat ons afgelê het, deurentyd ook in ons lewe sigbaar sal wees. O Here, maar ons bid vandag vir hulle wat siek is in ons gemeente. Ons dink aan Elisabeth wat geval na hand beseer het, maar in besonder bid ons vir Robbie in Donald Gordon Hospitaal. Hou U hande van beskerming oor hom uitgestrek. Dra hom, bewaar hom en Here, as U wil is, gee volkome gesondheid. Ons weet, by U is alles moontlik, daarom kan ons mekaar opdra aan die troon van genade. Maar ons bid ook vir ons gemeente, dat U ons oog sal rig op U woord, dat U vir ons sal leer dit wat U wil hê ons moet sê elke dag, elke oomblik. Ja, dat ons klein voor U sal staan om deurentyd te vra, spreek Here, dit wat die diensknegt moet hoor, sodat ons dit kan uitleef. Maar o Vader, ons bid ook vir 'n wêreld in sondegeval, 'n wêreld vol probleme, vol oorloë, droogtes, oorstromings. Ja Here, alles teken van die eindtyd wat nader kom. Ons wil bid vir vrede, dat U vrede sal gee. Ons wil bid vir beskerming, dat U beskerming op aarde ook sal gee. Maar in besonder bid ons vir ons kerkverband hier in Suid-Afrika, dat elke prediker vandag nie sal sê, so spreek die Here, Here, voor hy op sy knieë gebid het, wys my wat ek moet sê nie, o Here, en gee dat hierdie woord ingang sal vind, vrug sal dra in elke lewe. Ons bid dit in Christus se naam. Amen. Ek wil saam met u en saam met hierdie 3 jong mense vandag gaan kyk na 1 Timoteus hoofstuk 6, daarvan die 12de vers. Kom ons lees vanaf vers 3 tot met vers 16. As iemand iets anders leer en instem met die gesonde woorde van ons Here Jesus Christus en met die leer wat volgens die godsaligheid is nie, die is verwaand en verstaan niks nie, maar het 'n sieklike sug na twistvrae en woordestryd, waaruit afguns ontstaan, twis, lasterlinge, bose agterdog, nuttelose stryde van mense wat verdorwe is in hulle verstand en van die waarheid beroof is en dink dat die godsaligheid winsgewend is. Onttrek jou aan sulke mense, maar die godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins, want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie, maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaas en skadelike begeertes, wat die mens laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels, en omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met die smarte deurboor. Maar jy, man van God, vlug van hierdie dinge weg en jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid en sagmoedigheid. En dan ons teksvers: stry die goeie stryd van die geloof, gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is, en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Ek gebied jou voor die aangesig van God wat aan alle dinge die lewe gee, en van Christus Jesus wat voor Pontius Pilatus die goeie belydenis betuig het, dat jy die gebod onbevlek, onberispelik bewaar tot by die verskyning van ons Here Jesus Christus, wat op sy eie tyd vertoon sal word deur die salige en enigste heerser, die koning van alle konings en Here van alle here, wat alleen onsterflikheid besit en 'n toeganklike lig bewoon, wat geen mens gesien het of kan sien nie, aan wie toekom eer en ewige krag. Amen. Ons teksvers, die woorde van vers 12, stry die goeie stryd van die geloof, gryp na die ewige lewe, waartoe jy ook geroep is,
en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Ons wil nou graag daartoe oorgaan om 3 jong mense hulle geloof vir die Here en vir U as getuies te bely. Die kerkraad het hierdie 3 jong mense verlede Sondag deur 'n kommissie van Marshall, Mias en myself ondervra. En ons beveel aan en het aanbeveel dat hulle geloofsbelijdenis kan en mag aflê vandag. En daarom gaan ek vir ons saam lees die formulier om ook die geloofsbelijdenis af te lê. Geliefdes in die Here, God het in Jesus Christus ons Here die verbond van genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rykdom van die weldade van hierdie verbond, maar word ons ook tot geloof, tot gehoorsaamheid aan en aanvaarding van die verbond geroep. Daarom moet verbondskinders, wanneer tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely, as ook hulle voorneme om deur die krag van die Heilige Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord, het die 2 broeders en susters die kerk gevra om hier vandag openlik hulle geloof te bely. Nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is die kerk daarvan oortuig dat elkeen van hulle toegerus is om tot sodanige geloofsbelijdenis, persoonlike belydenis te kom. Derhalwe word aan elkeen van hulle nou afsonderlik die geleentheid daartoe gegee. En ek vra dat Heinrich, Jaco en Nialei asseblief hier voor die kansel sal kom staan. Jaco, Nialei, Heinrich, julle kom nou hier voor die aangesig van God en die midde van sy gemeente om julle geloof te bely. Daarom versoek ek julle om in alle opregtheid op die volgende vraag te antwoord. In die eerste plek, glo julle in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam julle gedoop is. In die tweede plek, glo en bely julle dat al is julle in sonde ontvang en gebore en nog steeds tot alle boosheid geneig, julle tog in Christus geheilig is, deur die Vader tot sy kind aangeneem is en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is. In die derde plek, Jaco, Nialei, Heinrich, glo en bely julle dat die Ou en die Nuwe Testament die woord van God en die volkome leer van saligheid is, soos dit ook in die belydenisskrifte van die gereformeerde kerke uitgedruk word en in die kerk hier geleer word. In die vierde plek, is dit julle voorneme om deur die genade van God in hierdie leer tot aan die einde van julle lewe standvastig te volhard, die verbondsgemeenskap met God te onderhou, hom van harte lief te hê en in gehoorsaamheid te dien, af te sien van hierdie wêreld en sy begeerlikhede, julle lewe en saligheid buite julleself in Christus te soek en so hierdie belydenis van julle met 'n godvreesende lewe te bekragtig. Beloof julle in die laaste plek, terwyl die volle gemeenskap met die kerk van Christus nou vir julle ontsluit word, om as lewende lid van die kerk die bediening van die woord en die sakramente ywerig te soek, julle gawes gewillig en met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede tot uitbouing van die koninkryk van God aan te wend, en dat julle aan die Christelike vermaning en tug sal onderwerp as julle leer of lewe afwyk. Jaco van Staden, wat is hier op jou antwoord? Nialei van Staden, wat is hier op jou antwoord? Heinrich Stein, wat is hier op jou antwoord? Wat julle hier openlik julle geloof bely en God se verbondsbeloftes wat in die doop verseël is aanvaar het, wek ons julle op om daarin te volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus heet ons julle hartlik welkom in die volle gemeenskap met die volk van God. Mag die God self van alle genade wat ons tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Aan hom die heerlikheid, die eer en die krag tot in alle ewigheid. Amen.
Nadat ek vir elkeen van hulle 'n boekie en 'n sertifikaat oorhandig het, gaan ek vra om te draai na u as gemeente en gaan ons hulle die seënbede Psalm 134 toesing. Laat Heer u seën op hulle daal. Kom ons staan, Psalm 134, die 4de vers, as gebed oor hierdie jong mense. Kom ons bid saam terwyl u voor die kansel staan. Ons het gebid vir die seën, o Vader. Ons het gebid dat u hierdie 3 jong mense in die arms sal toevou, genade en krag sal gee. En so dra ons hulle op aan u, om hulle te lei deur die Heilige Gees, om hulle sterk te maak deur u as koning, om die lewe te leef wat u van ons vra in afwagting op die ewige heerlikheid wat sal neerdaal uit die hemel saam met u. Ons dra vir Jaco, Nealei, Heinrich op en bid hulle toe, o Here, die seën, die krag en die genade om hierdie lewe uit te leef tot eer van u naam. Amen. Dank u julle. Timoteus 6 vers 12. Stry die goeie stryd, gryp die ewige lewe. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, Jaco, Nealei en Heinrich het nou vir die kansel gestaan voor God en julle wat hier teenwoordig is. Hulle het besluit in hulle lewe daardie tyd in die geloof aangebreek om nie meer stil te bly nie. Hulle ouers het hulle verbondsonderrig voltooi en hulle wou vandag met hulle mond hier hardop bely wat hulle in die hart glo. Dit wat deur hulle ouers en deur die katekisasie in hulle hart ingebrand is. Hulle wou en het voor u as getuies bely, Jesus Christus is die Here. Hulle het die goeie belydenis voor u as getuies afgelê. Paulus skryf aan sy jong disipel Timoteus presies hieroor. In 1 Timoteus 6 vers 12 sê hy, stry die goeie stryd van die geloof, gryp na die ewige lewe, waartoe jy ook geroep is, en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Dis nie net woorde aan hierdie jong predikant Timoteus nie, dis woorde vir elkeen van ons wat vandag sy geloof hier in hierdie kerkgebou bely het, en veral vir hierdie 3 jong mense wat hierdie stap geneem het om te sê, ek bely en ek gaan uitleef dit wat ek bely. Ek wil graag saam met u vandag, met hulle as die jong mense, en ook as u as gemeente, hierdie teks ontsluit in 3 kort hoofpunte. Hierdie hoofpunte is, die stryd wat jy moet stry, die goeie stryd van die geloof, die prys waarna jy moet gryp, die ewige lewe, en dan die roeping
en belydenis wat jy aflê voor baie getuies. Paulus gebruik, geliefdes, wanneer ons aanspoor om die goeie stryd te stry, 'n baie sterk Griekse woord vir stry. Die Griekse woord agonizomai, waaruit ons Engelse woord agony afgelei is, beteken om intens te stry, intens te worstel deur 'n intense pyndrompel heen. Soos dat weet in die antieke spele wat alles gee vir die oorwinning. Dis nie 'n speletjie nie. Dis 'n wedloop met hoë insette. In 1 Timoteus 6 vers 12 sê Paulus, stry die goeie stryd van die geloof. By die aflê van geloofsbelijdenis vandag, kan hierdie woorde vir hierdie 3 jong mense vir ons spesiale krag. Want hulle ja vandag is nie maar net 'n ligte ja nie, maar dit is 'n lewenslange verbintenis. Die jong gelowige wat voor die gemeente bely, Jesus is Here, tree die arena binne. Hy beloof om te veg teen die sonde, die twyfel, die wêreldse druk en die vyand se aanslag met volharding en geeskrag tot die einde toe. Hierdie woord agonizomai roep op tot uiterse inspanning, maar dis 'n goeie stryd, edel, regverdig en met ewige beloning. Vandag se belydenis aflê deur hierdie 3 jong mense is die begin van daardie stryd, 'n openlike, moedige ja wat getuies hoor en wou die hemel juig. Gryp vas aan die ewige lewe, stry moedig. Maar let op, geliefdes, dit is 'n goeie stryd. Nie 'n stryd teen mense nie, nie 'n stryd vol haat en wraak nie. Dis 'n stryd vir die geloof, vir die waarheid van die evangelie, vir jou verhouding met Jesus Christus, vir 'n lewe wat aan hom toegewy is. Julle 3, julle leef en gaan 'n wêreld in wat sê, man, ontspan net. Geloof is privaat. Moenie geloof te ernstig opneem nie. Geniet die lewe, daar's nog baie tyd om reg te maak. Maar die Bybel sê, nee. Geloof is iets waarvoor jy moet veg. Hoekom? Omdat daar vyande is van die geloof. Die wêreld sou trek en wil trek na materialisme, na status, na plesier, sonder grense. Ons eie ou natuur fluister, dis te moeilik, gee op. Die vyand van siele, die Satan, probeer twyfel saai deur te sê, is dit regtig waar? Is Jesus regtig genoeg vir jou op aarde? In so 'n wêreld is dit nie net genoeg om ja te sê vir Jesus een keer en dan stil te bly nie. Jy sal daagliks met keuses, ja geloofskeuses gekonfronteer word. Jy sal moet stry om staande te bly in die geloof. Dink maar net terug, julle 3, aan julle lewe tot hier vandag. Hoeveel keer het dalk nie al die skool ervaar dat jou maats vir jou spot en sê, ek sal die Here se naam misbruik soos ek wil, ek gaan nie luister nie. Of vir jou vra, regtig? Jy gaan nog kerk toe? In hierdie moderne samelewing, is dit werklik waar, die moeite werd? Of die versoeker, kom deur mense en sê vir jou, jy sal nie kan bly staan vir Jesus nie. Gaan sit, word deel van die massa. Dit, geliefde, en veral vir julle 3, is die begin van hierdie stryd. Maar die goeie nuus is, in hierdie stryd, stry julle nie alleen nie. Paulus sê vir Timoteus, jy het die krag van die Heilige Gees. En vir julle sê die Bybel vandag, die Here wat roep, en julle geroep om hierdie belydenis af te lê, sal julle ook toerus. Julle moet egter oefen in hierdie stryd. Hoe meer jy oefen om in hierdie goeie stryd te stry, hoe beter gaan julle dit reg kry. Ek wil 'n voorbeeld gebruik. Dink maar aan 'n superatleet soos Gerda Steyn, die ultramarathon hardloper en ander marathonhardlopers. Hulle het nie nog net opgestaan, hulle hande afgeskit en gesê, van vandag af doen ek 'n ultramarathon van 80 en meer nie. Hulle het nie opgestaan en gesê, van vandag af is ek 'n atleet nie. Julle almal doen sport. Julle sal weet, jy moet elke dag oefen, winter of somer, reën of sonskyn, en so 'n oefenprogram vra opoffering. Jy moet stry teen moegheid, teen pyn, teen twyfel. En so is dit met geloof. Dis 'n lewenslange reis, 'n reis van stryd wat dissipline vereis. Die dissipline van Bybel lees, van bid, kerk toe gaan, sonde bely, ander liefhet, getuig. En julle 3 vandag begin met 'n nuwe fase in julle lewe in hierdie stryd. Jou ja vanoggend sê, ek is nie meer
'n toeskouer nie. Pa en ma veg nie meer vir my nie. Ek is self in die arena. En mag God julle die krag gee om vol te hou in hierdie goeie stryd. Die tweede opdrag wat Paulus aan Timoteus en ons almal gee is: gryp na die ewige lewe. Die Griekse werkwoord hier, epilambanomai, beteken letterlik om vas te gryp, om stewig vas te hou. Dikwels met die idee van 'n beslisste, aktiewe handeling, soos om iets met al twee hande vas te gryp, of 'n reddingstou vas te gryp. In 1 Timoteus 6 vers 12 sê Paulus vir Timoteus: stry die goeie stryd van die geloof, en net daarna gryp die ewige lewe vas. Hier dui die woord epilambanai op 'n dringende, voortdurende, vasberade aksie. Jy gaan nie net sit en bloot passief dinge aanvaar nie, maar aktief, vasberade die ewige lewe toeëien en vashou wat God reeds deur roeping en belydenis gegee het. Dit beklemtoon, geliefdes, volle toewyding, volle afhanklikheid op God se belofte te midde van hierdie stryd. Die ewige lewe wat Timoteus in 1 Timoteus 6 vers 12 moes vasgryp, verwys nie na 'n ewigdurende, eindlose tydsduur nie, maar na die volle goddelike lewe van God self, 'n kwaliteit van lewe wat nou reeds hier begin deur die geloof in Christus. Paulus spoor Timoteus aan om hierdie lewe aktief vas te gryp. Dis die lewe wat God beloof het, wat die roeping en belydenis reeds aan gelowiges geskenk is. Maar wat met vasberadenheid, met stryd en met toewyding toegeëien en bewaar moet word. Dis tegelyk 'n gawe en 'n roeping. 'n Lewe van gemeenskapheid met God wat die dood oortref en nou reeds die krag gee vir die goeie stryd. Julle al drie het al iets daarvan in julle lewe geproe. Miskien was dit daardie oomblik toe jy besef het in jou grootwordjare, Jesus het regtig vir my gesterf. Of 'n tyd toe die Bybel oopgemaak is en woorde vir jou lewende geword het. Of ervaring van vergifnis wat julle vrygemaak het. Dis 'n voorsmaak van die ewige lewe. Maar Paulus sê, gryp daarna. Moenie tevrede wees met oppervlakkige geloof nie. Moenie net Christen wees in naam nie. Gryp dit vas met al twee jou hande. Dit beteken, gryp dit vas julle drie in jou studies of werk. Doen alles, sê Kolossense 3 vers 24, soos vir die Here. Gryp dit vas in verhoudings. Hê lief soos Christus jou lief gehad het. Gryp dit vas in versoekings. Vlug van die sonde weg en hardloop na Jesus toe. Gryp dit vas in swaar kry. Vertrou dat hy by en met jou is. Daar's 'n gevaar. En ons het verlede Sondag daaroor gepraat toe ons as kommissie met julle gesprek gevoer het. Baie jong mense begin sterk, maar later word hulle moeg. Hulle los die Bybel, hulle los die kerk, hulle los gebed. Hulle gryp nie meer vas nie. Paulus waarsku Timoteus in hierdie selfde hoofstuk, mense wat die geloof vaarwel roep en skipbreek lei. Julle drie het vandag hier beloof voor God die gemeente, ek sal vasgryp. Ek sal nie weer los nie. Selfs as dit moeilik word, selfs as ek struikel, sal ek opstaan en weer gryp, want die prys is te kosbaar om te verloor. Die teks eindig met twee redes waarom Timoteus en julle moet stry en gryp. Daar staan, waartoe jy ook geroep is, en dan, en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Eerste roeping. God het nie toevallig vanoggend hierheen gebring nie. Voordat julle ooit aan geloofsbelydenis gedink het, het julle geroep deur ouers wat vir julle bid, wat vir julle katekisasie te bring. Dalk is deur 'n katekisasie hulpkrag, deur 'n vriend, deur 'n krisis, deur die evangelie wat skielik sin gemaak het. Dit was God se stem wat gesê het, kom na my toe. En nou, deur julle belydenis het julle gesê, Here, ek antwoord ja op u roeping. Ek wil u volg, nie net met my hart nie, maar openlik daar waar u my plaas. Die tweede rede is die belydenis self. Paulus herinner Timoteus aan sy doop of bevestiging, die goeie belydenis voor baie getuies.
Timoteus het dit afgelê en nou moet hy daarby lewe. Julle het vandag hierdie selfde goeie belydenis afgelê voor God, vir julle ouers, julle grootouers, julle broers, julle susters, vriende, oumas, oupas, vir die gemeente wat beloof het om julle te dra, en veral vir Jesus self wat beloof het, elkeen wat my voor die mense sal bely, vir hom sal ek vir my Vader ook bely. Hierdie belydenis is nie 'n diploma wat jy kry en dan 'n laai kan sit en wegbêre vir eendag nie. Dis 'n verbond. Dit is soos 'n troudag. Jy het vandag deur jou ja hierdie verbond met God gesluit. Gesê ek sê ja op dit wat ek in opgevoed is, maar ek sê ook ja vir dit wat ek gaan uitleef van hier af. En dis nie vandag net emosionele hoogtepunt nie. Dis 'n lewenslange verbintenis. As ons dit toepas vandag hierdie teks, vir julle drie in besonder, bly by die woord. Maak dit julle daaglikse brood. Bid sonder ophou. Praat met julle Vader. En belangrik, wees deel van sy liggaam, die gemeente. Julle het ons nodig en ons het julle bitter nodig. Getuig met woorde en met lewe. Onthou mense, kyk op ook na julle. As julle val, en daar kom tye in ons lewe wat ons val, dit gaan nie een vir ons verbygaan nie. Staan op. Die bloed van Jesus reinig nog steeds. En gemeente, geliefdes, hierdie drie jong mense is nou ons verantwoordelikheid. Bid vir hulle. Nooi hulle saam. Moedig hulle aan. Moenie kritiseer as hulle struikel nie. Steek die hand van Christus uit en help op. En laat ons self vanoggend sommer so 'n bietjie ons eie belydenis hernu, want almal van ons het daar dieselfde opdrag gekry. Stry die goeie stryd, gryp die ewige lewe. Ek sluit af, geliefdes. Kom ons kyk na hierdie drie jong mense. Hulle het dalk hier gestaan, bewerig en bang, maar ook met geloof en 'n verwagting. Hulle het gesê, Jesus is my Here en my Verlosser, ek behoort aan hom. En weet jy, in die hemel is daar 'n gejuich van die engele wat sing van blydskap, en die Vader kyk met blydskap na die drie wat sy seun bely. Mag God julle drie vandag seën met sy gees. Mag hy, Jaco, nie alleen, Heinrich, vir julle die krag gee vir die stryd. Mag hy julle hande stewig laat gryp na die ewige lewe, en mag julle lewe 'n getuienis wees wat ander ook na Jesus trek. En mag ons almal saam, oud en jong, hierdie goeie stryd stry, tot daardie dag, dat ons die volle kroon by die wederkoms ontvang. Amen. Ons bid saam, is dit so. Ons Vader in die hemel, met dankbaarheid buig ons voor U. Ons buig om te weet, en omdat ons weet, U is hier. Ons dank U dat hierdie drie jong mense voor ons, maar in besonder voor U, belydenis van geloof kon aflê. Herinner ons almal aan die groot geleentheid wat ons gehad het in ons lewe, en gee dat ons elke dag, hoe langer hoe meer, so sal leef en so sal werk, dat ons kan sê, volg ons, soos ons Christus navolg. Ons bid dit in kleinheid, swakheid en nederigheid, in U naam alleen. Amen. Ons gaan ons erediens afsluit, geliefdes, met Skrifbring 14:2, daarvan vers 1 en 2. Dis die woorde van Habakuk. Al sou die vyeboom nie altyd bot nie, al sou die vee en die landerye tot niet gaan, nog sal ek juig en jubel in die Here. Want ons weet almal, ons gaan in 'n wêreld daar buite uit, vol sonde, 'n wêreld daar buite wat ons wil laat val. Maar as ons aan hom die juigtoon toebring, sal niks ons uit sy hand ruk nie. Vers 1 en 2, daar ons weg die seën en die amen, ons staan.
Al sou die wingerd sonder druiwe staan, die gaan verdor, die vrugtebode weggooi, die beeste klein, gee alles hier vergaan. Nog sal ek juig en leid is in my hoop. Hy is my hoop, hy gee my krag, hy laat my loop waar as die rebbel gaan. Hy laat my vas en veilig staan. Al sou dan die bose magte toeslaan, al sou selfs alles om my heen vergaan. Die son verdor, die lewensvreugde weggooi, die ganse skepping sigtig ondergaan. Nog sal ek juig in Christus laat heer. U mag my sterk, oorwin die dood. U mag die aarde nie, die hemel vry. In U, o God, verbly ek my. Geliefdes, die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee.